Kan ek die aanmerking maak? Hy wat nie siele wen nie en glad nie met God se evangelisasie deurmekaar is nie, is minder wys. Amen. How it started. Right here. Amen. Ons is op pad. Ons gaan haal mins en aartappels. En nou moet jy mooi hoor. Ek het in my bakkie geklim het. Ek dink Kuruman is 280 van hier af. Ek dink so. So kom ons sê dan nou 600 km heen en terug en gou die aartappels en mins gehaal het. Mins is 100 kg, is oor die 10 000 rand se mins, 60 sakkies aartappels is 'n baken om te ry die pad. Maar toe besluit ons, hy wat siele wen is wys. Amen. En vat 'n gap waar jy hom kan kry. Hoekom lei ek nie 'n groep op? Nou het ek 'n trailer. Nou ry ek miskien stadiger 'n bietjie en 1 kilometer erger op 'n liter. Maar hoor gou wat gebeur. Nou wen ons siele. Amen. Hy wie siele wen is wys. Kan ek die aanmerking maak? Hy wat nie siele wen en glad nie met God se evangelisasie deurmekaar is nie, is minder wys. Amen. Want die evangelie sê, spreek hy wat siele wen is wys. Where it started? Hier. Waar het jy begin om die Here te dien? By Ewaldsteinse kerk. Ek was nog 'n baie klein dogtertjie, ek het daar groot geword in die kerk. Daar het my maar so geleer van die Here. Was jy 'n stout dogter? Ek was baie stout geweest. Ja, ek het die Here geken, maar ek het nie daardie verhouding gehad met die Here nie. Maar wat ek begin het die verhouding bou, dis wanneer ek die vrug gesien het. Okay, jou ouetjie. Binnekort jou verloofde, binnekort jou man. Wat is jou nasie? Sorry, ek hou daarvan om nasie te praat. So Anna, Spanne, maar kan jy praat so? so 'n bietjie. Nou praat gou. Likai. Beteken dit. Lekai. Wat beteken dit? As ek vir jou, as iemand van my vra, Hoe gaan dit? Maar jy's meer colored as Swanna. Ja, ek is meer colored. Okay, nou wil ek vra, maar jy gaan nou met 'n koi trou. Die koi san, né? Ja, hy gaan. Okay, kom ons vat colored, koi en Swanna. Wat kry jy dan? Ja, ek weet nie, dis deur mekaar en niks uit. Koi Tswana. Weet jy wat? Iemand wat God steeds liefhet. Amen. Amen. Hou op rassisties wees. Ek is rooi, jy's wit. Die ander ou is swart, die ander ou is groenerig. Luister, ja, dis as jy minder bad. Maar kom ons dien die Here en ons gaan wen 'n siel. As daar nou 'n wit mens staan, sal jy hom ook na die Here toe lei. Ek sal. Ek ken mense wat sê 'n swart ek in die hemel toe gaan nie. Dink jy jy sal gaan? Nee, dit is nie waar nie. Ek sal gaan. Yes. Dink jy nie miskien is daai ou reg dat God gaan sê, Larys, jy was swart. Ek het gesterf vir almal behalwe vir jou. Nee, dit is 'n leuen van die duiwel af. Amen. Ek stem met jou saam. So ons rooi sal dit ook maak. Yes, definitief. Mense, ek like om ras te praat, want daar's mense wat rassiste is. En dan wil hulle hom net op 'n ander manier gooi. Hulle is rasbewus. Luister, as jy rasbewus is nog, jy by God uitkom. Amen. Raak siele bewus. Oh, mercy me, oh, mercy mine. Down on my knees, I got my arms stretched to the sky. Trouble to the left of me, sorrow to the right. Can you hear me, Lord, and can you lead me to the light? I lift my voice, I call your name. As I toil down in this valley of strife and pain. I've been over backwards, paid it all forwards, don't have a dime to my name. And my debt to you could never be repaid. When the heat wave starts to break, and the ice and snow melts away, when the tears we've cried have all run dry, and we find the rainbow's end, we'll be walking in the sunshine with Him. Running out of time to make it well with my soul by and by. When the heat wave starts to break and the ice and snow melts away. When the tears we've cried have all run dry and we find the rainbow's end, we'll be walking in the sunshine with him. When the heat wave. Nou ja, Wiek, Yes, rooies. Ons twee ou ballies, soos hulle sê, maar ek voel nog ek is oud nie. Die twee toppies. Ons is hier op 'n uitreiking, eintlik maar meer 'n joyride. Vandag is nou nie regtig uitreiking nie, maar omdat ons mince en aardappels gehaal, enjoy ons en betrek 'n bietjie die ouetjies en gesels en koop chips. Sê net gou vir my, hoe voel jy oor die Here Jesus? Jy weet, hy sê daar in Johannes 14, hy's die weg, die waarheid en die lewe. Sonder hom is jy absoluut verlore. Mensgewys kan ek vir jou sê, die oomblik toe ek die Here ontmoet het, het my hele lewe gedraai. My persoonlikheid het skoon verander. Ek wil gou hê, Tian. Kom hier. Nou kom ons staan hiernatoe. Kom staan almal hier, al die studente. Nou hier, Tian verjaar nie regtig hier, Wiekie verjaar vandag, maar elke dag is daar 'n spottery. Geluk met Tian se verjaarsdag. Nou vandag gaan ons nou regtig vir hom sing. Wanneer verjaar jy regtig? Die 12de September, oom. Baie naby my. Maar hulle bly mos nou so sê, nou hier's 'n koek. En jy kan vandag besluit wie moet almal saam eet. Nou kom ons sing gou vir hom. Begin. Geluk, liewe Tian, omdat jy 12 September. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Nou, Oom Rooi, ek dink hulle sting vir 'n stukkie koek, oom. Daar's sy. As hy eet 'n bietjie, eet 'n bietjie. Kyk hoe lekker eet hulle. So moet ons die woord van die Here ook eet, soos daar geëet word. Amen. Hallo, ons is vandag hier so in Kuruman. Ons het 'n seëning van die Here afgekry van aartappels en mince. Nou doen ons hierso in die strate evangelisasie. Ons het nou hierdie abortion nommers en whatnots gesien en vandag gaan ons dit afval. Ons gaan 'n verandering maak dat vrouens nie meer hulle kinders, hulle kleintjies wat God hulle mee geseën het, kan doodmaak nie. In Jesus naam. Was Daar sê ja, soos julle kan sien, Kiara aka Kalahari staan daar met haar AK47 mes besig om foute wat die mensdom maak af te haal. Ek stem ook glad nie saam daarmee nie. Is glad nie vir my reg nie. So wel dan. Hierdie ou het verskriklik baie tande in sy mond. Wil jy ietsie sê? Ongelooflik baie. Nee, laat Jesus julle almal liefhet en ja, Lukas 1 vers 37, niks onmoontlik vir God nie. Nou sê, soos wat julle kan hoor, dit is dit, dit is dit. Hier is ons goeie vriend Tian, hy verjaar vandag. Moenie, hou op met Tian vir. Ek wil net sê dis so belaglik dat want 'n kind se lewe is so kosbaar. Nê? Nee? En so spesiaal, ons weet nie hoe ver ons kan kom in Jesus aan ons kant elke dag nie, man. Prys die Here, man. Laat ons dit Daar sê, lekker Kurt Darren. En hier sit ons vir EC Kloo. Hallo julle. Ek wil net sê Jesus is baie lief vir julle. En ja, ons kyk maar hoeveel siele ons vandag kan wen vir die Here. Dankie julle. Ons mense, dit was ons rap hier vandag in Kuruman. Net vir julle sê daar buite by die huis, as julle nog nie bekeer het nie, bekeer vandag. Julle gaan nie 'n fout maak nie. Ek het ook gedink toe ek hier by School of Fire aangesluit het, ai, ek ken die Here. Jy ken nie werklik die Here voordat jy homself ontmoet het nie. Oom Roy het gepraat daarvan jy moet diep in jou binnekamer moet jy gaan en die Here gaan soek en die Here gaan vind. Kom, wees jouself. Gaan na jou binnekamer toe daar by die huis. Ek daag julle uit vandag. Gaan na jou binnekamer toe. Gaan kyk waar die pyn en al die smart en die goed lê. Spreek vry, vergewe die wat jy moet vergewe. Dan sal jy vrykom. Onthou, Jesus like jou. Ek groet julle in die naam van Jesus Christus hier uit Katoo uit. Ons is pitstop gou gedoen. Van Kuruman af, ons het so 'n bietjie donasies gekry. Ons is dankbaar vir die Here en mag die Here die mense wat dit voorsien het ryklik seën. Ons het so oor die 50 sakkies aartappels gekry, so oor die 100 kilo of so 100 kg mins. Maar ja, terwyl ek hier so staan, wil ons net vinnig 'n stukkie vat en ons wil 'n woord met julle deel. En die woord kom uit 2 Johannes 1 vers 8. Hy sê: "Wees op julle hoede dat ons nie verloor wat ons deur arbeid verkry het nie, maar die 'n volle loon ontvang." Nou as ek dit lees, die arbeid, dan is dit nie arbeid wat ons met ons hande verrig nie. Hierdie arbeid wat gepraat van word, kom al 'n rukkie terug daar van die evangelie van Johannes af. In Johannes 6, waar die Here die skare toespreek toe hulle vir hom vra: "Here, wat moet ons doen om die werke van God te volbring?" Toe sê Jesus vir hulle: "Die werke van God is om te glo in die een wat hy gestuur het." En dan die loon is die volgende. Dis die ewige lewe wat ons ontvang. En ons kry hom daar in Johannes 17 vers 3, waar hy sê, dit is die ewige lewe, dat julle hom moet ken, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Jy sien, want hy praat van homself in Johannes 14 en hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. In Johannes 11 kom hy en hy sê, ek is die opstanding en die lewe. En dan in 1 Johannes 1 vers 2, waar dit sê, hy is die ewige lewe. Vriend, het jy al daai keuse gemaak? Het jy al die ewige lewe ontmoet? Hy het 'n naam, sy naam is Jesus Christus. Mag jy hom vandag ontmoet. Ons is weer eens dankbaar dat julle na ons luister. Mag die Here julle ryklik seën vir die ou stukkie woord wat ons nou met julle gedeel het. Die Here groet julle en ons groet julle. Amen. Oh mercy me, oh mercy mine. Down on my knees, I got my arms stretched to the sky. Trouble to the left of me, sorrow to the right. Can you hear me, Lord? Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van tipe 2 diabetes, insulienweerstandigheid en oorgewig. 'n Lae GI-dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlus te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help dit om bloedsuikervlakke te beheer. Die produk kan saam met enige dieet gebruik word en is beskikbaar by alle apteke. Besoek mannaplus.co.za vir meer inligting. Goeiemôre. Ek gaan met jou gou 'n bietjie gesels oor 'n maatband. Die maatband. Ek gaan nou my storie hoor, wat het ek oorgekom? Kom ek wys terwyl die mense opklim gou wat ons mee besig is. Ons is besig om nog 'n Turksvy. Ons noem dit sommer farms. Dis maar lappies wat ons aanplant, maar vir my is dit 'n farm. Ons gebruik alle lappies wat ons het vir iets. Ons wil graag gaan tot 25 000 plante in die volgende 2 jaar en dan sal ons daar stop. Dit gaan maar vir medisyne. Julle kan op taninshop.co.za gaan kyk as dit afskop goed en dan gaan dit oor kos vir die varke en die varkvleis gaan weer vir sendlinge. Maar kom ek wys nog so 2 minute rond en dan gaan ek jou vertel. Ons het gister beginne. Frans Badenhorst dankie sê om sy trekker te geleen het. En dan vir François Badenhorst wat vir ons lekker op die trekker ry. Jy's live. Jy's live. En dit help ons baie. Dis sy. Nou van daai dam af, ons gaan die dam restoreer. Net so 'n bietjie wys, dan gaan ek vir julle. Henry Botha, hallo my ou mater. Dan gaan ek Ons gaan 30 rye hier opsit. Ek dink so en dis wat ek nou vir julle gaan vertel. Ons gaan hierdie ding regmaak. Ons het so tyd terug hierdie gekoop. Ons gaan hom regmaak, skoonmaak en regmaak. Kyk. Daar bly is Melenaar. Daar gaan nog mense inkom. En ja. Ons kry nog talle mense wat ons weekliks bel 4, 5 wat sê die Here sê ons moet hier by julle gaan bly. Asseblief maak seker, want anders maak jy vir jouself ongerief of die Here dit sê. OK. Kom ek verduidelik gou vir julle wat gister gebeur het. Ons vat 'n maatband en ons meet hom van daar af deur, want ek moet 'n pyp sit tot aan die ander kant en dan krane insit en hulle kom op 88 meter. 88 meter. En ons werk uit, ons gaan so 53 rye hê. Hallo Cornelius Lou. Ons gaan dit. En hulle meet hom van hier af 176 meter tot onder. So as jy nou vat 53 rye maal 176, dan kom jy amper by 10 000 uit. Ek is nie seker nou nie. Nee. En so berei ons voor en ek sê vir almal 10 000 plante. Toe kom hulle agter die maatband was stukkend. En hy is maar van daar tot daar. Dit is nou net 30 rye van 1,5 meter en nie meer 53 rye nie. En hier af is hy net 76, nie 176. Dit maak nog al 'n verskil, want ek gaan lê die aand, ek sê vir my vrou, ons plant hierdie 10 000 en ek is so opgewonde en ons gaan varkvoer oor 2 jaar hê en genoeg hê, ek hoef nie nog ander lappies te plant nie. Ek is so opgewonde. En ek kom die volgende dag en ek dink, laat ek maar self weer meet en aan die punt staan waar gemeet word en ek kom agter, nee, nie meer 53 rye nie, maar 30 rye. Nie meer 176 plante in 'n ry nie, maar net 76. Dit maak 'n verskil en dit laat dink my, jou maatband, watter Bybel lees jy? Hoe vertolk jy die Bybel? Hoe vertolk ek my maatband? Ons is so geneig om te beklei op Facebook. Ek eet vark, ek eet die, ai, kom ek wys jou gou. Ja, daar hardloop jy, hardloop jy, hardloop jy. Stop, is 'n waaierstertjie. OK. Ek beskerm hulle my. Nou een eet varkie, een nie. Hier wat ons albei gaan in die hemel kom. Die een dat, die een dat. Ons lees die Bybel verskillend. Ons maatstaf is verskillend. Daar is die maatband, kom ek nou op af. Daai maatband. Daai maatband het nou vir my op 'n dwaling gebring. Bring daar soms mense jou op 'n dwaling. As ek vat my eerste jaar van my redding. Ja, stop ek. Ek koop niks op 'n Sondag nie. Later toe koop ek niks op 'n Saterdag nie. En later toe eet ek die varkie. En eendag toe En hoor gou mooi, as jy nie vark eet, ek is nie teen jou nie. Ek sal jou nooit aanval nie. Dis jou besluit. Dis net snaaks hoe ek gevloek word omdat ek vark eet. Dan wonder ek net die wat my vloek omdat ek vark eet, is jy regtig by Christus? As jy met my so ongeskik praat. Maar okay. Nou. En julle nou aan iets ook vertel, ek was nou op 'n telefoonoproep. Maar toe bid ek eendag die Here, ek en my vrou is pas sendlinge geraak. En ek bid, ek sê Here, help asseblief. Ja, my hart lyk so, ek het standaard 6 laas 'n kam gehad. En ek sê Here, gee vir ons vandag vleis. En iemand stuur vir ons 'n halwe vark. Nou vra ek, wie daai vir my gestuur? Is dit Lucifer gewees of God? Ek vra maar net. Okay. Nou, mense, wat ek daardeur wil sê, gaan nie vandag oor wie eet vark en wie eet nie varkie. Gaan vandag oor hoe vertolk is die Bybel en hoekom vlieg ons mekaar die hare in. Die ou wat voel hy wil Saterdag hou, laat hy dit hou. Romeine 14 sê, laat elkeen die dag hou soos hy oortuig is. Romeine 14. So God sê nie omdat jy Sondag hou, is jy nou 'n songod aanbidder soos party sê nie. En die ander een is nou 'n sabbatariër. Nie. Die ou wat wil Saterdag hou, hou Saterdag. Die ou wat wil Sondag hou, hou Sondag. Hou op met verskillende lente ander al hangend van waar jy begin meet. Party hou daarvan om net die eerste paar. Ja, jy's reg. Cornelius Lou. So wat ek wil daardeur sê is daar's sekere goed wat nie ewigheidswaarde het nie. Wat ons ophou moet oorstry. Oor bekering is vas. Jy moet wedergebore wees anders kan jy koninkryk van God nie sien nie. Oor heilige lewe is vas. Kan nie 'n dronkaard wees nie, jy kan nie oreer nie. Jy kan nie daai goed doen en sê jy gaan hemel toe nie. Maar hoor gou mooi. Kom maar, en laat hierdie lorry laat verbygaan. O, hulle ou vir die ou. Okay, my studente mense. Kyk wat doen hulle. Daai ou het self ook die Mary en 'n ou dadelik vir die lorry drywer wat kom weeg 'n bietjie koeldrank. Ek sê ek het oulike kinders hier. Ons het 'n weegbrug hier en die weegbrug. Die mense van hier kan gratis kom weeg. En hulle is welkom. So kom ons kyk net dat hulle verby. Môre môre. Môre môre. Die Here is baie lief vir julle, hoor. Jy's live, ek sê maar net. O, maar hallo dan man. Hallo. Van waar af is jy? My ene, kom haal jy mielies. Die Here is lief vir julle, hoor. Dankie. Altyd welkom, hoor. Altyd welkom. Nou ja, ek gaan eers afsluit. Maar ek wil net vir julle sê dat God haat 'n verkeerde maatstaf. Ek het nog 'n live gaan, iets baie interessant. So kom ons vlieg nie mekaar in die hare nie. Dit wat ernstig is, bly by dit. Maar moenie oor enige nonsens met mekaar stry nie. Forgiveness, oh, I won't let it go. Help my eyes see grace poured out from.